vanaand hier in die kerk is ons besig om mekaar uit te nooi om in Handelinge te sien hoe die koninkryk, die basileia, die koningskap van Jesus Christus van God kom. En ons het van Sondag af gesê dat die Here wat ons aanbid, wys in die Bybel homself as 'n God wat deur mense werk. Hy is die werk deur mense God. En daarom kies die Here om sy koninkryk sigbaar te maak ook in die mense wat naby aan Jesus is, rondom Jesus, wat hy geroep het en ook gestuur het om sy getuies te wees, wat toegerus is deur die Gees en saamgebind is in gebed. Ons het maandag aand het ons gekyk na die volgelinge van Jesus daar in Jerusalem, die 120 wat toe 3000 geword het, later hoor ons van 5000 mans alleen. En hoe mense hoor hoe hulle in Jerusalem getuig het en ook hulle getuienis was nie net in woorde nie, maar is ook met die dade onderstreep, die manier waarop hulle na mekaar omgesien het, vir mekaar omgegee het, 'n gemeenskap van liefde, waar hulle baie alles wat hulle gehad het met mekaar gedeel het en heeltyd saam met mekaar na by die Here gebly het, sodat sy liefde heeltyd deur hulle kan vloei na mekaar toe. En Dinsdag aand het ons gesê, ons sien die koninkryk van die Here kom, en mense rondom Jesus wat uitgestrooi is en op die pad van versoening loop. In Jerusalem was hulle besig om die evangelie uit te dra. Mense kon sien dat die Here koning is in hulle lewens, maar daar het eers gebly totdat Stefanus in daai konfrontasie met die Joodse leierskap was en hulle uiteindelik vir hom uitgesleep het en gestenig het. En dit het gemaak dat die getuienis verder uitgaan van Jerusalem af na Judea en ook na Samaria. Filippus, wat daar tussen die Samaritane sy getuienis gebring het, hoe hy ook gevlug het uit die stad Jerusalem uit. En ek het dit nou nie gesê Dinsdag aand nie, maar Filippus is een van die Grieksprekende Jode gewees in Jerusalem. En daarom is hy ook aangestel as 'n diaken om te sien na die Grieksprekende weduwees wat in Jerusalem was. So dit was eintlik regtig van betekenis toe die Joodsprekende disippels, apostels, ook uitgestuur word na Samaria toe, en dis eers toe hulle as egte Jode van Jerusalem, van die Joodse volk, wat Aramees praat, nie Grieks nie, nie uit die verstrooiing uitkom uit ander dele van die wêreld nie, maar wat uit Jerusalem uitkom, toe hulle kom by die Samaritane, sien ons dat die Here daai versoening bewerk en die Gees uitgestort word, ook op die Samaritane. En dan gisteraand het ons gehoor, geluister, hoe die Here sy koningskap wys deur mense wat naby Jesus is, wat hy uitkies as instrumente. En ons het gehoor van die gehoorsame Ananias, wat maar so stil agter die skerms gewerk het, verder hoor ons nie eintlik weer, ons hoor nie weer van hom in die Bybel nie. Maar dan die uiters bekwame Saulus, Paulus, wat die Here dan uitkies as 'n instrument om 'n getuie te wees vir die nasies, vir konings en ook vir die volk Israel. En vanaand gaan ons dan kyk na die koninkryk, die koningskap van die Here kom daarin dat hy gewone mense soos ons so ver kry dat hulle ophou om met vooropgestelde idees oor mekaar, vrese en weerstand teen mekaar op te tree, maar om mekaar absoluut te aanvaar omdat die Here mense aanvaar. Kom ons begin vanaand deur stil te raak voor die Here met hierdie woorde van 1 Petrus 2. Baie bevestig dit wat ons heeltyd besig is om vir mekaar te sê oor Jesus, wat deur sy kruis, deur sy opstanding, deur sy hemelvaart, die koningskap van God in hierdie wêreld weer opnuut kom verklaar het en daardie posisie ingeneem het aan die regterhand van God. En dan lees ons dat hierdie koning ons daarinteen aangestel het as 'n uitverkore volk, 'n koninklike priesterdom, 'n nasie wat vir God afgesonder is, die eiendomsvolk van God, die volk wat die verlossingsdade moet verkondig van hom wat ons uit die duisternis geroep het na sy wonderbare lig. Broers en susters, genade, barmhartigheid en vrede vir julle van God ons Vader en Jesus Christus ons Here, deur die werk van die Heilige Gees. Voordat ons vanaand uit die woord uit gaan lees, ons luister dis nou in Engels, ek kon dit nou nie so vinnig in Afrikaans kry nie, en hierdie is 'n film wat gemaak is oor die evangelie van Johannes, en hierdie is hoofstuk 17.
After Jesus finished saying this, he looked up to heaven and said, Father, the hour has come. Give glory to your Son, so that the Son may give glory to you. For you gave him authority over all people, so that he might give eternal life to all those you gave him. And eternal life means to know you, the only true God, and to know Jesus Christ, whom you sent. I have shown your glory on earth. I have finished the work you gave me to do. Father, give me glory in your presence now, the same glory I had with you before the world was made. I have made you known to those you gave me out of the world. They belong to you, and you gave them to me. They have obeyed your word, and now they know that everything you gave me comes from you. I gave them the message that you gave me, and they received it. They know that it is true that I came from you, and they believe that you sent me. I pray for them. I do not pray for the world, but for those you gave me, for they belong to you. All I have is yours. And all you have is mine. And my glory is shown through them. And now I am coming to you. I am no longer in the world, but they are in the world. Holy Father, keep them safe by the power of your name, the name you gave me, so that they may be one, just as you and I are one. While I was with them, I kept them safe by the power of your name, the name you gave me. I protected them, and not one of them was lost, except the man who was bound to be lost, so that the scripture might come true. And now I am coming to you, and I say these things in the world, so that they might have my joy in their hearts in all its fullness. I gave them your message, and the world hated them, because they do not belong to the world, just as I do not belong to the world. I do not ask you to take them out of the world, but I do ask you to keep them safe from the evil one. Just as I do not belong to the world, they do not belong to the world. Dedicate them to yourself by means of the truth. Your word is truth. I sent them into the world just as you sent me into the world. And for their sake, I dedicate myself to you in order that they too may be truly dedicated to you. I pray not only for them, but also for those who believe in me because of their message. I pray that they may all be one. May they be in us, just as you were in me and I'm in you. May they be one so that the world will believe that you sent me. I gave them the same glory you gave me, so that they may be one just as you and I are one. I in them and you in me, so that they may be completely one, in order that the world may know that you sent me and that you love them as you love me. Father, you have given them to me, and I want them to be with me where I am, so that they may see my glory, the glory you gave me. For you loved me before the world was made. Righteous Father, the world does not know you, but I know you, and these know that you sent me. I made you known to them, and I will continue to do so, in order that the love you have for me may be in them, and so that I also may be in them. Amen. As ons Handelinge 8 gaan lees, dan lees ons van hierdie selle diaken Filippus. Hy het nou in Samaria, het hy in dorpe die evangelie gedeel, nadat hy ook gevlug het uit Jerusalem uit. Wat ek ook wil vra, terwyl ons die gedeeltes lees, is dat jy heeltyd sal let daarop, dat God nie afwesig is in hierdie lewe van sy kinders nie. Dat terwyl hy mense roep en hy hulle stuur om die evangelie uit te dra, dat die hemel en die aarde nie geskei is van mekaar,
dat Jesus nou in die hemel is en hy het 'n opdrag gegee en hier gaan die disippels sy volgeling op aarde aan met sy opdrag. Nee, deur sy gees het hy gesê, ek is by julle. Ek is by julle altyd. En ons sien dit in hierdie gedeeltes en ek wil vra, let juist daarvoor op terwyl ons hierdie teks lees, waar hoor jy dat God hier teenwoordig is? Dat God besig is om nie net in sy kinders te werkie, maar ook in die situasie rondom hulle. 'N engel van die Here het vir Filippus gesê, maak gereed en gaan na die suide met die pad wat van Jerusalem afwaarts loop na Gaza. Dis 'n verlate pad. Nou, ek het in die kommentaar gesien dat as 'n mens nou kyk op die skerm van Jerusalem af tot by Gaza, dan kan 'n mens nou 'n lyn trek tussen die Jerusalem en Gaza. Maar na regte het hulle eers afgeloop, die pad het eers afgeloop Hebron toe en dan het hy reguit see se kant toe geloop na Gaza toe of Gaza soos ons vandag oor die televisie baie keer hoor. Dis 'n verlate pad. Dit was ook min of meer die middag wat hy die pad gevat het, wat hy na die pad toe is, wat 'n mens eintlik nie in daardie baie warm en droë wêreld mense op die pad verwag nie. Maar Filippus het toe gereed gemaak en vertrek. En kyk, daar was 'n man van Ethiopië, 'n jeunig, 'n hoë amptenaar van die Kandake, die koning van die Ethiopiërs, wat in beheer van 'n hele skatkis was en na Jerusalem gegaan het om te aanbid. Hy was op pad terug en het op sy wa die profeet Jesaja sit en lees. Ons hoor so 'n paar dinge van hierdie man wat daar op die wa sit. Hy was 'n jeunig, dit beteken hy se ontmande. Hy kom van Ethiopië af, dit is 'n baie ver, ver land. Dit is baie interessant dat naas die Romeinse Ryk was die Koninkryk van Ethiopië, dink ek die tweede koninkryk wat die Christelike geloof as 'n amptelike godsdiens toegelaat het. Hy was 'n hoë amptenaar van die Kandake, die koning van Ethiopië. Ons daar is mos nou sprake van Salomo en die koning van Ethiopië wat eeue terug voor hierdie gebeure wat ook kontak gehad het so die Ethiopiërs staat. Ek dink hulle het nou die dag het hulle opgraming gedoen baie onlangs van 'n ou kerk in Ethiopië wat hulle skat uit die 4de eeu na Christus kom. So die Christelike geloof was ook baie baie vroeg in Ethiopië en daar was baie artefakte handelsware wat hulle opgespoor het wat kom uit die destydse Romeinse wêreld uit. So daar was definitief handelsroetes wat afgehardloop het tot in Ethiopië en dit was regtig 'n koninkryk waarvan mense kon kennis neem. Hy was op pad terug na Ethiopië toe en het op sy wa die profeet Jesaja gesit en lees. Toe sê die gees vir Filippus, gaan nader en bly by daardie wa. Filippus het nader gehardloop om die profeet Jesaja hoor lees en gevra, verstaan u wat hy lees? Hy het geantwoord die amptenaar, hoe sou ek kon as niemand dit vir my verduidelik nie? En Filippus genooi om op die wa te klim en by hom te kom sit. Die skrifgedeelte wat hy besig was om te lees was, soos 'n skaap is hy ter slagting gelei, en soos 'n lam wat stom is voor sy skeerder, so maak hy sy mond nie oop nie. Nou, ons herken hierdie gedeelte, dat dit kom uit Jesaja 53 uit, en dis 'n gedeelte wat gaan oor die dienaar van die Here, die knegg van die Here. En dit is, as 'n mens nou dink aan die engel wat vir hom gesê het, hy moet by die verlate pad gaan stap, as 'n mens dink aan die gees wat vir hom gesê het, gaan nader na die waar toe, dan is dit nog 'n bewys van die Here se teenwoordigheid, as die Here juis vir hierdie Ethiopier laat lees uit 'n teksgedeelte uit, wat Filippus dadelik by kan aanklank vind, om dan die evangelie met hom te deel. Want net in 'n paar verse van tevore lees ons in Jesaja 53, hierdie knegg was verag en deur die mense verstoot. 'N man van lyding wat pyn geken het, iemand vir wie die mense die gesig wegdraai. Hy was verag, ons het hom nie gereken nie. Tog het hy ons lyding op hom geneem. Ons siektes het hy gedra. Maar ons het hom beskou as een wat gestraf word, wat deur God geslaan en gepynig word. Oor ons oortredings is hy deurboor, oor ons sondes is hy verbrysel. Die straf wat vir ons vrede moes bring was op hom. Deur sy wonde het daar vir ons genesing gekom. So mense kan hoor as daar nou 'n teksgedeelte is uit die Ou Testament en dit is al wat beskikbaar was op daai stadium, nog nie die Nuwe Testament nie, dan is dit 'n fantastiese teks
wat vir Filippus die deur oopmaak om met hierdie Ethiopier, hierdie ambtenaar, die evangelie te deel. Filippus het dan begin praat en hy het vanuit die skrifgedeelte die evangelie van Jesus Christus aan hierdie Ethiopier verkondig. Langs die pad kom hulle by 'n plek waar daar water is. Die jeunig sê toe, kyk water, wat verhoed dat ek gedoop word? Nou mens kan aanvaar dat hier 'n lang gesprek plaasgevind het, dat Filippus waarskynlik ook gedeel het wat in Jerusalem gebeur het, oor die mense daar, die jode gevra het vir Petrus, toe hulle benoud geraak het en besef het, maar hulle het die Messias gekruisig, dat Petrus vir hulle gesê het, maar bekeer julle en laat julle doop, julle sal die Heilige Gees ontvang. En dat dit ter sprake gekom het en dat hierdie jeunig dan nou vra, wat voed, dat ek dan ook gedoop word. Nou daar is goed wat Filippus sou verhoed het om hierdie jeunig te doop. Want as Filippus nou sy Ou Testament baie goed ken soos ons aanvaar as 'n Jood hy sou, dan weet hy in Deuteronomium 23 vers 1 staan, iemand wie se geslagsorgane verbrysel is, of iemand wat ontman is, mag nie lid van die gemeente van die Here wees nie. So dit sou vir Filippus bietjie huiwerig gemaak het en gedink het, so ons is nou, ons kom uit die Joodse geloof uit, dit is die grond waarop ons gebou het, die belofte van die Messias het ons ontvang, die profeseë van die Here wat 'n leier onder ons sal oprig, maar hierdie knig van die Here sal wees, op 'n ander manier Here sal wees, en Jesus het gekom, maar geld hierdie dinge van die Ou Testament dan nog, dat hierdie jeunig, wat boonop 'n heiden is, want hy sou 'n godvreesende kom wees uit Ethiopië, uit iemand wat gehoor het van die Joodse geloof, en wat daarmee geïdentifiseer het, en nou Jerusalem toe gekom het om hier te aanbid, maar hy is duidelik nie 'n proseliet nie, oor hierdie rede dat hy jeunig is, ontmande, die Ou Testamentse Jode sou hom nie deel gemaak het van die Joodse geloof nie, hy kan nie besny word nie, hy kan nie deel wees van die Joodse geloofsgemeenskap nie. En hierdie sou alles huiwering kon veroorsaak het by Filippus, dat hy gedink het, geaarsel het en gedink het, joeg, dit is nou 'n moeilike een hierdie, ek weet nie regtig of hy nou gedoop kan word as iemand wat nou deel is van die koninkryk van die Here Jesus nie. Maar gelukkig sou Filippus dalk hierdie teks ook geken het. En as 'n mens luister na Bybelkenners, dan kom Jesaja 56 waarskynlik uit 'n tyd uit na ballingskap. Toe 'n klein groepie van die Joodse volk teruggekom het uit ballingskap uit en ook geworstel het met hulle identiteit. Wie is nou regtig Jode? En omdat 'n mens so min is en jy 'n hele stad moet opbou en 'n tempel moet opbou, laat 'n mens eintlik gehoop het dat meer mense kan kwalifiseer om deel te wees van die volk van God. En dan hoor hulle hierdie wonderlike woorde van die Here in Jesaja 56 vers 3. 'N nie Israeliet wat by die volk van die Here aangesluit het, moenie dink die Here sal my van sy volk afsny nie. 'N ontmande moenie van homself dink, ek is maar net 'n droë boom nie. So sê die Here aan die ontmandes wat my sabbate onderhou, wat kies vir wat ek wil en wat lewe volgens my verbond. Aan hulle sal ek in my tempel en aan sy mure 'n teken gee, ere naam wat beter is as seuns en dogters. Ek sal aan sulke mense 'n naam gee wat nie uitgewis sal word nie. En ons weet nie wat alles in Filippus se gemoed en gedagtes 'n rol gespeel het nie, die Deuteronomium teks, die Jesaja teks. Maar wat ons hoor is, een van hulle het opdrag gegee dat die wa moet stilhou en hulle het albei afgeklim tot in die water. Filippus sowel as die jeunig en hy het hom gedoop. En dan lees ons, en daar is ook 'n bietjie onduidelikheid oor die teks. Ons het die teks in die 2020 vertaling wat die mees gesaghebbende een is wat sê en toe die Gees vir Filippus weggeneem. Daar is ander weergawes van daai laaste verse wat sê dat die Gees het op die jeunig gekom en die engel het vir Filippus weggeneem. Maar die aanvaarbare teks is een wat sê die Gees het vir Filippus weggeneem. Maar wat ons hoor is dat hierdie jeunig verder met blydskap gery het. En daarom kan 'n mens aanvaar ongeag wat die teks sê dat hierdie jeunig werklik 'n ervaring gehad het. Dat onder die geklank van die evangelie en onder die water waarmee hy gedoop is, dat hy die Gees van die Here ervaar het en dat hy daar weggery het as iemand wat ervaar het dat Jesaja het in sy lewe werklikheid geword.
Mens sien in hierdie verhaal iets van Handelinge 1 vers 8 wat 'n werklikheid word. Mag julle krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom en julle moet my getuies wees in Jerusalem. Dit het ons Sondag en ons het dit Maandag gehoor in die hele Judea, Dinsdag aand Samaria. En nou hoor ons gisteraand al van Saulus, Paulus wat geroep word, 'n instrument gaan wees om die evangelie aan nasies te bring, aan konings en aan die volk Israel. En vanaand hoor ons hier gebeurde. Dit gebeur in Judea, dat die Here iemand uit Ethiopië uitstuur, om daar langs die pad vir Filippus te ontmoet, en ons vertrou en glo dat die evangelie ook so saam met hierdie Ethiopier deurgebring is, tot in sy eie land, tot in Ethiopië. So dit wat ons al begin hoor het in die Ou Testament, eintlik al van die begin af toe die Here verbond gesluit het met Abraham, dat die Here het die hele wêreld in sy oog. Hy het die hele wêreld geskep, hy het dit gemaak, almal op hierdie aarde, sy skepsels, behoort aan hom. En uiteindelik is die gedagte van die Here nie om sy fokus te hou by een volk, die Joodse volk nie, maar uiteindelik deur hulle die evangelie, die boodskap van sy koningskap uit te dra na die ganse aarde toe. En dit het nou begin gebeur deur Filippus se ontmoeting met hierdie Ethiopier. In Efesiërs 2 hoor ons dat Paulus hierdie woorde van die Here Jesus geskryf het en hy het vrede as goeie boodskap aan julle kom verkondig, aan julle wat ver was en ook vrede aan diegene wat naby was. Want deur hom het ons albei Jode en nie Jode toegang tot die Vader deur een Gees. Hierdie insig van Filippus het nie dadelik deel geword van die hele gemeente nie en dit sien ons nou in Handelinge 10. Julle ken hierdie verhaal ook baie goed van Petrus wat in Joppe is. Dis ook op die middag rondom 12:00 wat hy vir die ander in die huis sê, maar hy gaan nou op na die dakstoep toe want hy gaan bid en stil raak by die Here. En daar op die dakstoep raak hy in geestesvervoering. Hy is 'n bietjie honger ook. So 'n mens kan dink dat hy aan kos gaan dink. En dan sien hy 3 keer hoe 'n doek uit die hemel uit neergelaat word met 4 potige diere, met onrein diere, met voëls. En dan hoor hy duidelik die stem. En as hy antwoord, dan weet ons, hy weet dis die Here wat met hom praat, wat sê hy moet slag en eet. En dan protesteer Petrus en sê, maar Here, dis onrein. Ek het my lewe nog nooit as 'n Jood my lippe gesit aan iets wat onrein is, wat in die Ou Testament vir ons sê ons nie ons lippe aan moet sit nie, moet eet nie. Ek gaan dit nie nou begin doen nie. En 3 keer sê die Here vir hom. 3 keer sê hy Petrus slag en eet en dan sê die Here vir hom, wat ek rein ag, moet jy nie onrein ag nie. En die volgende oomblik lees ons terwyl Petrus nog nadink oor die visioen, sê die Gees vir hom. En ek herinner julle weer waarna ons oplet in Handelinge sien ons dat daar geen twyfel is vir hierdie gelowiges dat hemel en aarde heeltyd hier bymekaar is en dat die Here teenwoordig is deur sy Gees en dat hulle heeltyd in verhouding met hom lewe, heeltyd in afhanklikheid, heeltyd besig is om te luister na die stem van die Here. En ons kan met mekaar daaroor praat, hoe hoor 'n mens die stem van die Here? Maar eers moet 'n mens daarom jou verbeelding, jou geestes verbeelding oortuig wees daarvan dat jy nie teenwoordigheid van die Here is. Want hoe kan jy hom hoor as jy dink hy is nie hier nie? En dit sien ons by hierdie gelowiges dat hulle absoluut oortuig is die Here is hier teenwoordig. Terwyl Petrus nog nadink oor die visioen, sê die Gees vir hom: "Kyk, daar is 3 manne wat na jou soek. Maak gereed, klim af en gaan sonder aarzeling saam met hulle, want ek het hulle gestuur." En Petrus het afgeklim na die mans en gesê: "Kyk, dit is vir my wat julle soek. Waarom is jy hier?" En hulle het geantwoord: "Cornelius, die centurio, 'n regverdige en godvreesende man, iemand oor wie die hele Joodse volk goeie getuienis gelewer het, het deur 'n heilige engele openbaring ontvang om u na sy huis toe laat kom en te luister na u woorde." Toe het Petrus hulle binne genooi en as gaste verwelkom. En nadat hy die volgende dag gereed gemaak het, het hy saam met hulle vertrek. En sommige van die broers uit Joppe het hom vergesel. Die dag daarna het hy in Caesarea aangekom. Julle kan nou die 2 rooi kolletjies sien. Joppe is die onderste een en Caesarea is die een daarbo. Cornelius was hulle te wagte en het reeds sy familie en naaste vriende bymekaar laat kom. Wanneer Petrus by Cornelius kom,
dan sien ons dat Cornelius voor hom neerval en hom begin aanbid oor alles wat hy gehoor het van hierdie apostel en wat alles deur sy teenwoordigheid gebeur, die wonders. En dadelik sê Petrus vir hom, staan op asseblief, ek is net 'n gewone mens. Ek is nie 'n God nie. En dan vertel Cornelius vir hom wat gebeur het toe 'n engel vir hom gesê het, hy moet vir Petrus laat haal. En dan sê Petrus, eintlik 'n bietjie onbeskof, sou mens dink. Julle weet dat dit vir 'n Jood, 'n Joodse man verbode is om met iemand van 'n ander volk te assosieer of hom te besoek. God het egter aan my getoon dat ek geen mens as besoedel of onrein mag beskou nie. Petrus het toe begin praat en gesê, ek besef nou werklik dat God niemand volgens sy uiterlike beoordeel nie, maar dat die mens wat ontzag vir hom het en doen wat reg is, uit watter nasie hy ook mag wees, vir God aanvaarbaar is. Dit is die boodskap wat hy vir die kinders van Israel gestuur het, toe hy die evangelie van vrede wat deur Jesus Christus gekom het, verkondig het. Hy is die Here van alle mense. Petrus was nog aan die woord, toe die Heilige Gees op almal wat na die toespraak luister neerdaal. Die gelowiges uit die besnydenis, die Jode, almal wat saam met Petrus gekom het, was uiters verbaas dat die gawe van die Heilige Gees selfs op die heidene uitgestort is. Hulle het immers gehoor hoe hulle in tale spreek en God loof. Toe sê Petrus, niemand kan tog verhinder dat hierdie mense wat net soos ons die Heilige Gees ontvang het, met water gedoop word nie. Dit is eintlik 'n retoriese vraag, want dit wat hier voor hom afspeel, hoe God goedkeur, hoe God sy gees uitstort op hierdie mense, hoe God ja sê vir Cornelius en die mense wat saam met hom is, is hierdie retoriese vraag, waar Petrus eintlik sê, wat anders kan ek doen, as om hierdie mense ook te doop? Dit is duidelik dat God hulle deel maak van sy koninkryk. En hy het opdrag gegee dat hulle in die naam van Jesus Christus gedoop word. Toe het hulle hom gevra om nog 'n paar dae by hulle aan te bly. En nou kom die toets. Want om 'n paar dae by mense te bly, dit is mos nou baie keer die toets. Dit is mos nou baie maklik vir my om op 'n preekstoel te staan en 'n klomp mooi goed vir julle te sê oor om mense lief te hê, mense te aanvaar en mense nie op die uiterlike te beoordeel nie. En dan kom ek in Mosambiek by mense van Mosambiek en ek moet by hulle gaan bly en ek moet hulle kos eet vir 'n paar dae. En dan besef vir mense, dit is baie maklik om goed te sê, dis 'n ander ding om dit te doen, om dit te lewe. En dis wonderlik hoe die Here dit eintlik beskik, dat Petrus hulle juis nou deur hulle dade moet bevestig wat hulle met hulle woorde gesê het. Dat hulle hier nie net geestelik hulle self identifiseer met hierdie broers en susters van hulle nie, maar hulle aan huis moet bly. En vir 'n Jood om in 'n nie-Jood se huis te kom en saam met hulle aan tafel te sit, saam met hulle te eet, dit was een van die beskuldigings wat teen Jesus ingebring is, dat hy met sondaars en tollenaars sit en saam met hulle eet, dat die disippels nie hulle hande was die reinheidswette nakom voordat hulle aan tafel gaan sit saam met ander nie. En hier sien ons dat die Here dit so beskik dat hierdie Jode by hierdie nie-Jode aan huis moet bly vir 'n hele paar dae. En dit was wonderlik, 'n wonderlike kragtige, soos dit met almal van ons is, as dit met ons gebeur. Dat dit 'n geweldige ervaring is om dit te beleef. Dat jy ervaar hoe die Here jou in 'n oomblik heeltemal jou gedagtes kom verander oor hoe jy na mense kyk, hoe jy oor hulle dink. Dat jy nie langer deur die bril van kultuur kyk nie, deur die bril van kleins af se groot maak nie, maar dat jy deur die bril van God se koninkryk na mekaar kyk en besef dat dit jou broer is, dat dit jou suster is in die Here Jesus Christus. En dit is fantasties. Hy verstaan dit, dat dit die Gees is wat hier lei en dit deurbreek die weerstand wat daar by Petrus is. Maar dit beteken nie dat al die Jode in Jerusalem nou hierdie deurbraak ervaar het, dat die Gees hulle tot hierdie insig gebring het nie.
Dis so opvallend dat hulle niks van hom vra oor die doop nie. Dat hulle niks van hom vra oor wat het daar gebeur. Ons hoor die Gees is uitgestort op hierdie. Dit wat hulle pla is dat 'n Jood het by nie Jode aan huis gebly, uit saam met hulle geëet. Hoe kan dit? Hoe kan dit gebeur? Daarop het Petrus dit soos volg stap vir stap vir hulle begin uitlê. En dit is die hartseer dat 'n mens so op die rooi tapijt by broers en susters moet wees. By mense wat ook die Pinkster ervaar het, wat ook ervaar het hoe die Heilige Gees uitgestort word in Jerusalem, wat ervaar het hoe gelowiges in tale begin praat van die mense wat van oral oor in verskillende tale in Jerusalem gepraat het. Mense wat dit beleef het, daai warmte wat onder die geloofsgemeenskap was. Mense wat hierdie weerstand van die Joodse geloofsgemeenskap ervaar het met die vervolging wat na Stefanus se teregstelling gebeur het. En 'n mens kan dink, maar snap ons nog nie dat die Here die koning is van ons lewens. Dat hy regeer, dat hy die heerskappy het, die soewereiniteit, dat hy die koningskap het. En dat dit wat Petrus ervaar het daar in Caesarea, toe hy gesien het hoe die Heilige Gees oor hierdie nie Jode kom. En daai dit vir hom so duidelik geword het wat God se gesindheid is teenoor hierdie nie Jode. Maar in die oomblik as hy tussen die ek wil amper sê voor die kerkraad is, dan begin hy nou van die begin af. Jy kan sien hoe trap hy, hoe verduidelik hy. En hy vertel vir hulle presies wat gebeur het, hoe hy in Joppe was, hoe hy daai gesig gesien het, uit die hemel uit die doek sien neerdaal het, 3 keer. Hoe hy die stem van die Here gehoor het wat vir hom sê slag en eet. Hoe die mense daar aangekom het, hoe hy saam met hulle is. En dit is vir my so mooi as hy het vir hulle verduidelik. Hoe hy heeltyd vir hulle ook vertel hoe die Here deel was van die gebeure. Hoe 'n engel aan Cornelius verskyn het en gesê het, hy moet vir Petrus laat kom. Hoe hy daar was, hoe hy gesien het, hoe die Heilige Gees op die mense afkom, toe hy die evangelie met hulle gedeel het. Hoe daar niks in hom was wat dit kom verhinder het nie. Stap vir stap het hy dit vir hulle uitlê. En dan sê hy in vers 15, en toe ek begin praat, het die Heilige Gees op hulle neergedaal, net soos aanvanklik ook op ons. Ek het egter die woord van die Here onthou, toe hy gesê het, Johannes het wel met water gedoop, maar julle sal met die Heilige Gees gedoop word. Toe hulle dit hoor, het hulle geswyg en God verheerlik en gesê, so het God dus ook aan die heidene die bekering tot die lewe geskenk. Hulle aanvaar dit. Maar baie gou sou mense sien dat dit nie so maklik is om dit wat jy van kleins af geleer is, net so een kant te sit nie. En die kerk van die Here Jesus Christus, die koninkryk van God, daar waar hy die koning is, het nog vir lank en selfs nog steeds sukkel die kerk om tot hierdie oortuiging te kom dat wanneer ons na mekaar kyk, ons deur die bril van die koninkryk van God moet kyk en nie langer deur die dinge wat ons van kleins af geleer het nie. Alles wat ons van kleins af geleer het is baie goed, maar daar is sommige goed wat die Here vir ons anders wil leer. In Galasiërs 3 staan dit so duidelik, daar is nou nie meer Jood of Griek, nie meer slaaf of vryman nie, nie meer manlik en vroulik nie, want julle almal is een in Christus Jesus. Galasiërs Paulus in Galasiërs 3 sê nie dat ons sien nie meer verskille nie. Natuurlik is die verskille daar. Mense is Jode of hulle is Grieke. Hulle het skielik nie dit afgelê nie. Mense is slawe of vry. Mense is manlik, mans of vrouens. Die verskil kom in hoe ons kyk na mekaar. Dat wanneer ons na mekaar kyk as mense wat deur Jesus Christus aangeraak is, soos Paulus deur die Here aangeraak is, wat tot geloof gekom het in Jesus Christus, dan is dit die eerste ding wat ons in mekaar raak sien. Waar God regeer in ons lewens, lei sy Gees ons om so met mekaar te werk. Dat wanneer ons na mekaar kyk, en selfs al sou 'n gedagte opkom dat ek onderskeid maak, dat ek iemand se kleur raak sien of iemand se taal raak sien of iemand se geslag raak sien of etnisiteit of dit sou raak sien. Dat ek dadelik die Here met my hoor praat en vir my sê oppas. Oppas. Moenie daar gaan nie. Bly by die bril wat ek vir jou opgesit het. Bly by die bril waar die Gees wat in jou is na hierdie mens kyk.
En het is vir my eintlik so wonderlik, ek het nou die dag het ek 'n gesprek gehad met 'n troupaartjie, wat die vrou is lidmaat by ons in die gemeente, die man kom uit Citrusdal uit, en dit was my eintlik so lekker toe die man vir my sê, op 'n stadium, dominee bly net soos jy is. Want ek dink hy het die hele tyd gewag, dat ek iets gaan doen, wat sê dat ek het maar my vooroordele. Julle verstaan dit, dis 'n man van die VG Kerk, wat by my aan huis was. En het was my eintlik, ek het vir die Here gesê, dankie, dat ek daai toets geslaag het, dink ek. Dat hy in my daai toets geslaag het. Dat ek 'n mens by my aan huis kon hê, en dat daai man weggaan, en vir my sê, jy het my nooit ongemaklik laat voel. Of laat voel dat hier iets, ek het net besluit, dit gaan nie so wees hê. Ek kom ons nie sien, dat het een VGK lidmaat is. Maar kom kies, wat ek verder doen, en dier wie ek verder praat, en hoe ek verder praat. En het is my heerlik om te weet, en as ons aan die einde ook kom nou, en ons praat, ek gaan nou die laaste sin dan vir julle lees, Godse Koninkryk kom deur sy kerk, wat vrygemaak is van vooroordele oor mense. En dat ons dan by hierdie skyfie kom, wat vra, wat kan ons bely vanaand? En ek dink ons moet dit heel tyd bly doen. Dis goed wat nie net weggaan nie, want die wêreld is vol daarvan, vooroordele oor mekaar. As gelowiges moet ons dit nie hê nie. Kom ons bely ons hinkering na ons gemaksones, en alles, almal, al wat soortgelyk is aan my. Dis hom lekker om op 'n plek te wees waar jy sê, dis ons dam te mense, se gaanse. Kom ons bely ons weerstand teen mense wat anders is, en kom ons bely ons weerstand teen Jesus. Want dit moet ons mekaar sê, dis nie so onskuldig nie. Ons het hierdie teksgedeeltes vanaand gehoor, daar is geen onduidelikheid nie. Wanneer ons enige vorm van vooroordeel teen mense vertroetel, is ons besig met weerstand teen die koning van ons lewens, teen God se heerskappy in my lewe. Kom ons bely dit. En dan as ons bid, kom ons dank die Here Jesus vir die bevryding wat hy in ons lewens bring, die verlossing van vooroordele en die vryheid wat hy vir ons gee om mense in ons lewens te verwelkom en liefde aan mense te bewys, ongeag wie hulle is en waar hulle vandaan kom. Kom ons bid dat die Heilige Gees ons die moed sal gee om oor grense te tree en mense werklik te leer ken as medebegenadigdes onder die koningskap van God, dat ons nie, dis eintlik so onreg wat ons mense aandoen, deur op sigwaarde teenoor hulle op 'n manier op te tree, terwyl ons hulle eintlik nie ken nie, terwyl ons nog eers van hulle ontmoet het en kennis gemaak het en weet wie hulle is nie. En dan na die laaste punt, bid asseblief vir reën. Dis droog en die boere is bekommerd, ons ook saam met hulle. Nie bekommerd nie, maar mense het mos 'n verwagting. Ons is besig om te plant en dit sal so lekker wees as dit nou kan kom reën. So kom ons bid daarvoor ook. Ek gaan geleentheid gee. Ons kan stil bid. Julle sal hoor daar is musiek wat speel en as dit eindig gaan sal ek amen sê.
Hemelse Vader, dankie dat u in hierdie week met ons kom praat het oor u self, oor die manier waarop u koning is in ons lewens en in hierdie wêreld. Here, dankie dat ons kan hoor dat hierdie verhouding waarin ons met u staan, dat dit 'n verhouding is wat van oomblik tot oomblik in ons lewens vir ons kan rig en lei. Dankie vir die uitstorting van die Heilige Gees. Wil U gee dat ons oop en ontvanklik sal wees, dat ons die woord sal lees saam met mekaar, dat ons dit sal oordink, dat ons sal toelaat dat U woord so suurdeeg deur ons lewens vloei en dat ons deurdrenk kan word van U gedagtes, van die manier waarop U die wêreld gemaak het en wil hê dat ons moet lewe sodat ons blydskap kan hê en vreugde, dat ons in gemeenskap kan wees en in liefde met mekaar kan verkeer. Dankie dat u in ons bly en ons in u kan bly. En ons bid dat dit ons lewens sin en betekenis sal gee. En dat ons sal weet ten spyte van die swaar van die lewe. En ja, dalk selfs ook lyding wat ons moet verduur. Dat ons sal weet daar is blydskap in my lewe, want u is deel daarvan. Ons bid, Here, dat U ons sal help met ons verhoudings met mekaar in hierdie dorp, in ons land, veral op pad na die verkiesing toe, waar die lyne ook nog baie sterk getrek word tussen rassegroepe, dat dit al meer en meer sal vervaag en dat al die Christen in ons land gelowig is, dat ons sonder vooroordeel na mekaar sal kyk, mekaar se hande sal vat en saam U kinders sal wees. Here, U hoor ons afhanklikheid in ons gebed, vir ons omgewing verreën. Here, dankie dat U die Here is wat vir ons sorg en voorsien. En ons bid dat daar ook 'n kalmte sal wees by elke boer, landbouer, by elke gesin op die plaas. En Here, dat hulle almal sal ervaar dat U ons nooit in die steek laat nie, maar dat U altyd by U kinders bly. Dat U altyd vir ons help in wat omstandigheid ook al. Maar wil U gee dat dit sal kom reën, en dat ons U kan loof en prys, omdat U vir ons goed is. Ons wag op U, Here. Amen. Net so 'n paar afkondigings. Ons is by R4,600 vir die Bybels. Baie dankie vir elkeen wat elke aand bydra. Ai Liebenberg het ook vanmiddag 'n bydrae gemaak, so dit kom ook nog by na môre toe, na Sondag toe. Dan herinner ek aan die koskas, julle weet daarvan, ek wys dit maar net weer vir julle. Die Susati verkope van Moravia snoek en patat van Bedisa en dan ook die orrel uitvoering en musiek die 26ste Mei 5:00 die middag, so is lekker vroeg. Dit is nie te laat in die aand nie. Julle is baie welkom om dit ook by te woon. En dan herinner ek dat ons sal bid vir die verkiesing die 29ste. Nie met vrees en bekommernis nie, maar net om saam met die Here te praat oor ons land en wat ons behoeftes is. En dan Sondag kom ons weer by mekaar, dan sluit ons die Pinkster reeks af met die laaste geleentheid waar ons nog so vir oulaas met ons paspoort die in die kerk kom en 'n stempeltjie kom kry, waar ons dink aan die koninkryk van God kom as 'n lig vir die nasies sonder enige hindernis verhindering. Kom ons sing dan die lied wat ons al begin hoor het in die gebed 532 en ek dink dis 4 verse, nee 3 verse hulle sing. Dankie. Kom ons staan en dan sing ons hierdie lied saam.